Goeiemôre broers en susters. Baie welkom ook by vanoggend se erediens. Ons wil ook 'n spesiale woord rig van verwelkoming vir Natasha wat vir ons die orgelspel gaan begelei. Baie dankie vir haar bereidwilligheid en Maritjie se afwesigheid. Dan die volgende afkondigings wat ek net wil voorhou aan julle. Eerstens maak ons met leedwese bekend die afsterwe van broer Wimpie Strydom. Nou, vir die wat nie weet wie dit is nie, dit is Rassie en Mariaan Strydom se seun, wat die afgelope week oorlede is, en hulle was baie jare ook, en hulle grootouers, baie jare in ons gemeente, so die kerkraad het gevoel dat ons as 'n blyk van meelewing net vir 'n oomblik sal opstaan. Baie dankie. Vanoggend se kollekte onder die erediens is vir barmhartigheid en by die deure sal wees vir die bystandsfonds. Die kinders is reeds klaar met hulle katekisasie, maar ons wil tog vra dat die laerskoolkinders weer na afloop van die erediens net hier voor by die orgel bymekaar kom. Ek verstaan Natasha en Letitia gaan dit hanteer, so baie dankie vir julle ook. Dan is daar 'n paar aktiwiteite wat gaan plaasvind, natuurlik hierdie week in die tydjie wat voorlê, en dit is dat daar's 'n skattejag, julle het waarskynlik op die advertensie en vergeet my nie gesien, so ons herinner maar net die ouers met die laerskoolkinders. As die Here wil, die 28ste November, dis ek dink is die Vrydag, gaan hulle bymekaar kom hier by die kerk die middag en dan saam vertrek na Maritjie en Corneille se huis daar by Leroy, en hulle gaan blykbaar 'n lekker skattejag hê. So ons nooi julle graag uit. So vir die ma's en pa's kan ons so 'n bietjie Vrydagmiddag af hê, klink dit vir my. En dan wil ons julle ook net weer wys op dit. Julle het reeds die advertensie gesien van die Kersprogram wat die 30ste plaasvind volgende Sondagmiddag. Dit is, let op, dit is nie 'n erediens nie, dit is 'n Kersprogram, dit begin 5:00. So, en die gaskunstenaars is die Laveld Orkes. Ja, dit beloof ook om 'n baie mooi vertoning, of nie vertoning nie, maar 'n musiekuitvoering te wees. Dan wil ons ook vir alle nuwe intrekkers wat hier is, of besoekers wat graag by ons wil inskakel, net uitnooi om na die erediens net hier voor by die preekstoel bymekaar te kom, dat ons ouderlinge aan diens u kan ontmoet en die details neem. En dan wil ons ook vanoggend 'n spesiale woord van gelukwensing rig aan Tannie Poppy Du Plessis wat Woensdag 80 word, en ons wil vir haar sê baie geluk by voorbaat en mag sy ook seën van die Here ook ervaar in die nuwe jaar in haar lewenstyd. So dit is dan al die afkondigings. 'n Verskoning net, 'n laaste een, Nadia het my gevra, hierdie blaadjies wat sy uitgedeel het onder die lidmate, vir die wat nie gekry het nie, jy kan net met haar skakel. Nadia sit hierso voor regs. Dit is vir die koekiebestellings wat die susters weer doen, en dit beloof ek om soos in die verlede baie lekker te wees, en dit is ook 'n oulike geskenk vir iemand wat jy dalk 'n geskenk wil gee. So maak gerus gebruik daarvan. Dit dan al die afkondigings. Kom ons raak nou vir 'n oomblik stil voor die Here. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Ons bid om die seën van die Here. Mag die genade, barmhartigheid, vrede van ons God, van ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees met ons elkeen wees. Amen.
Kom ons staan en ons sing ons hartlik saam 'n loflied vir die Here en ons gaan dit doen uit Psalm 100 vers 1 en 2 en daarna bly ons staan om saam ons geloof te bely. Kom ons bely nou saam met kerke van al die eeue ons ewige en onfeilbare Christelike geloof as ons elkeen in ons harte saam bely dat ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lyding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister met die nodige aandag vanoggend saam na die wet van die Here en ek hou dit vir julle voor uit Eksodus 20 van die 1983 vertaling. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons so bly sit, kom ons antwoord op die wet van die Here deur saam te sing uit Psalm 32, daarvan vers 1.
ons bid saam. Hemelse Vader, ons raak stil voor U in nederigheid. U wat ons elke dag in U groot genade lei. Elke dag sorg U vir ons, geestelik en liggaamlik. U sorg ook vir U skepping, en ons sien dit in die natuur wat jubel na die mildelike reën wat U geskenk het. Ons staan skuldig voor U, Here, want ons weet dat ten spyte van U groot genade wat U telkens aan ons bewys, ons teen U sondig en ons afdwaal van U pad, wat U vir ons aanwys deur U woord en gees. Dankie dat U ons die versekering gee, dat ons aan U behoort, en U ons nooit sal verlaat nie. Dankie dat daar by U hoop en vrede is in hierdie wêreld. Ons loof en prys U groote naam. Ons dank U vir die woord wat U vir ons elke dag wat ons kan lees, en U ook daarmee U self aan ons bekend maak. Daarin leer ons van U weldade en genade, maar ook dat U 'n God van geregtigheid is. Ons dank U vir die gemeente waarvan ons deel kan wees. Wil U ook in U groot genade ons elkeen so lei, dat ons mekaar ook in liefde sal aansien en mekaar se nood sal raak sien en help soos wat U ons ook die opdrag gegee het, dat ons self opofferende liefde teenoor mekaar sal bewys. Ons bid vir ons broers en susters in die geloof wat siek is, vir hulle wat 'n lang stryd voer teen swak gesondheid. Ons dank U ook, Vader, vir getuienis van beterskap. Ons bid vir hulle wat swaar kry weens ekonomiese omstandighede. Ons bid vir hulle wat werkloos is. Ons dra hulle op aan U wat deur moeilike tyd gaan, waar gesinne en families in liefdeloosheid teenoor mekaar leef. Hemelse Vader, wil U ook in U groot genade herstel bring in verhoudinge wat stikkend is. Wil U ook so deur die Gees lei, dat ons ook teenoor mekaar elke dag in liefde sal optree, dat ons nie net met woorde dit sal sê nie, maar dat ons dade hande en voete sal kry. Ons bid vir ons land waarin ons woon en al sy mense. Wil U ook die wat in leiersposisies geplaas is, om te regeer en waar belangrike besluite gemaak moet word, wat ons almal se lewens kan beïnvloed, so sal lei, dat dit ook sal wees tot verheerliking van U naam. Wil U ook ons as burgers van hierdie land so lei, dat ons tot voorbeeld vir ander sal wees, dat ons optrede sal getuig van hoop en vrede, wat ons by U vind. Ons bid ook vir ons kinders, moet ook nou in 'n tyd van vakansie ingaan. Wil U hulle ook in U hand van bewaring hou. Ons bid ook vir Dominee Dirk en sy gesin. Wil U ook in U groot barmhartigheid hulle dra en die wysheid skenk. Ons bid ook vir elke broer en suster in hierdie gemeente, wat diensbaar staan en hande en voete is vir die gemeente, dat U elkeen sal sterk maak, sodat hulle sal volhard en nie moeg word nie. Hemelse Vader, ons bid ook vir meer broers en susters wat diensbaar kan wees in hierdie gemeente, dat hulle nie hulle gawes sal wegsteek nie, maar sal aanwend tot opbou en uitbou van U koninkryk. Ons bid ook vir die woordverkondiging vanoggend. Maak ons gehoorsaam aan dit wat U ons leer. Neem ook weg dit wat mag verhinder dat ons U stem hoor. Vergewe ons menigvuldige sonde. Ons bid dit in alles in diepe afhanklikheid en nederigheid, as dit U wil is, uit genade alleen. Amen. Voor ons uit die woord van die Here gaan lees, sing ons saam Psalm 40, vers 4.
Ek lees vir ons vanoggend uit Matteus 5 van vers 1 tot 12 en die fokusvers is vers 6 en ek doen dit uit die 83 vertaling. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het vir hulle geleer en gesê: Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Gemeente, ek hou vanoggend 'n preek aan julle voor wat voorberei is deur professor François Viljoen en ek hoop dat die Here ook my sal lei dat ek dit ook duidelik aan julle sal oordra. Volgens die nagmaalsformulier moet elkeen wat die nagmaal wil gebruik, die opregte begeerte hê om met hulle hele lewe dank aan God te bewys. Opreg voor hom te lewe en in ware liefde en eensgesindheid met hul naaste te lewe. Daarom is dit besonder gepas om te luister na wat die Here ons in die bergrede leer. Die bergrede kan beskou word as die grondwet van die koninkryk van God. Jesus word voorgestel as die nuwe Moses. Soos Moses die berg Sinaï opgegaan het om die wet te ontvang, het Jesus ook die berg opgegaan om die eintlike betekenis van die wet te verduidelik. Volgens die Jode in die tyd van Jesus sou die Messias as 'n nuwe Moses optree, wat die wet opnuut en met gesag sou kom verklaar. Volgens hierdie verwagting tree Jesus in die bergrede as die verwagte Messias en nuwe Moses op. Jesus leer ons hoe die lewe van 'n gelowige moet lyk. Hy gebruik die kernwoord geregtigheid in hierdie rede om so 'n lewe mee te beskryf. In hierdie grondwet leer die Here ons hoe burgers van sy koninkryk voor God en hulle medemens moet optree. Helaas het ons nie uit onsself die volle insig en vermoë om die wet reg uit te leef nie. Daarom is dit so troosvol dat die Here die grondwet van die koninkryk met 'n reeks salig of seënspreuke open. Toe God die 10 gebooie vir Moses gegee het, het hy begin deur die volk eers daaraan te herinner dat hy hulle begenadig het deur hulle te verlos. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Net so begin die Here Jesus in die bergrede ook met genade-uitsprake op grond waarvan die eise van die grondwet van die koninkryk volg. Boonop gee hy nie net 7 saligspreuke nie, maar 9. 7 is die getal van volheid, maar die Here se seën is meer as oorvloedig. Hy lewer 9 seënspreuke. In 'n sekere sin word die seënspreuke 10 keer herhaal. Jesus sluit die seënspreuke af met die
wees bly en verheug. Hierdie woorde verduidelik wat die implikasie daarvan is om geseënd te wees. Op 'n manier kan dit dus beskou word as die 10de seënspreek. Wie geseënd is, kan blymoedig bly, ten spyte van slegte omstandighede. Voor die eise van die grondwet verklaar die Here dus eers hoe geseënde diegene is wat burgers is van die koninkryk. Die bergrede is die eerste van 5 groot redes wat die Here Jesus wat Matteus vir ons opgeteken het. Matteus is die evangelis wat besondere aandag aan die toesprake van Jesus gegee het. Waarskynlik sinspeel hy die getal van 5 redes op die sogenaamde 5 boeke van Moses, die Pentateeg, Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri en Deuteronomium. Hierdie 5 boeke het ook bekend gestaan as die Torah of die wet en het vir die Jode besondere gesag gedra. Met die 5 redes in Matteus wil die evangelis aantoon dat die woorde van Jesus die mees gesagvolle verkondiging oor die lewe van 'n gelowige is. In die lig hiervan het iemand op 'n keer vir die kerkhervormer Martin Luther gevra waarom die woord evangelie dan nie een keer in die bergrede, die eerste van hierdie 5 redes, gebruik word nie. Sy antwoord was dat die saligspreuke die evangelie in 'n neutedop saamvat. As ons mooi na die saligspreuke kyk, vind ons dat die kern van die hele evangelie daarin gekonsentreer word. Ons kan die 9 of die 10 saligspreuke vergelyk met die blinkkante van 'n geslypte diamant. Vanaf elke kant skitter 'n deel van die rykdom van die evangelie. In elk van hierdie saligspreuke kom 3 fasette van die evangelie na vore. Elke saligspreuk begin met die wonderlike genade toesegging, geseënd, gevolg deur 'n ernstige appel, is die wat, en word afgesluit met 'n heerlike belofte, want hulle sal. Vandag egter fokus ons aan die hand van hierdie fasette op die 4de van die saligspreuke. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Die woord geseënd impliseer evangelie. Die Here begin met sy verklaring van die wet deur eers vir ons te verseker dat ons begenadig is. Geseënd, salig of wel geluksalig, verskillende vertalings van dieselfde woord, is 'n vreugdewoord. Dit is dieselfde woord wat byvoorbeeld ook gebruik word in Psalm 1. Welgeluksalig is die man. En in Psalm 84. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Matteus 5 vers 12 verklaar die betekenis van die woord geseënd. Daar staan: wees bly en verheug julle. Wees bly dui op 'n innerlike blydskap. Hierdie innerlike blydskap moet egter ook uiterlik gewys en beleef word. Hierdie uiterlike belewing van innerlike blydskap word uitgedruk met die woorde en verheug julle. Innerlik en uiterlike blydskap moet en kan beleef word, ten spyte van teenstand van die duiwel en die bose wêreld. Gelowiges is geseënd en kan bly en verheug wees, selfs al word hulle ter wille van Jesus beledig en vervolg. Hulle is burgers van die koninkryk van die hemel. Hulle weet dat hulle loon in die hemel groot is. Die woord geseënd beskryf die lewe van 'n gelowige. Dit hou betekenis in vir hierdie lewe en vir die lewe wat kom. In die woord is elemente van reeds en nog nie saamgevat. Geseënd het reeds vir hierdie lewe betekenis. Sommige mense beskou die lewe op aarde
verkeerdelik as een stuk ellende. Hulle sien net die swaar kry van hierdie lewe raak. Hulle onttrek hulle so ver moontlik uit die samelewing. Hulle ervaar geen vreugde in die lewe nie. Hulle lewer geen positiewe bydrae nie. In die tyd van die Nuwe Testament was daar filosofiese strominge wat 'n mens se liggaam as 'n slegte tronk beskou het. 'n Mens se grootste strewe sou wees om uiteindelik van sy liggaamlike tronk ontslae te raak, om 'n salige geestelike bestaan te kon voer. Dit wat 'n mens op aarde beleef, sou alles dan verband hou met hierdie slegte tronkbestaan van die mens. Daar was deur die eeue selfs sekere Christelike strominge wat so geredeneer het. Eendag na die dood sal hulle uiteindelik daarvan verlos wees. Ons moet erken dat die lewe hier op aarde vanweë die sonde inderdaad baie swaar kry inhou. Tog leer die Bybel ons dat daar ook betekenis en vreugde in hierdie lewe is. Iemand het gesê dat die Bybel soos 'n bril werk vir iemand wat swak sig het. Sonder sy bril is dit wat hy sien dof en uit fokus. Met 'n goeie bril kan hy egter sin maak uit dinge wat hy andersins nie kon herken nie. So is dit ook met 'n mens. Vanweë die sonde maak dit wat ons rondom ons waarneem nie behoorlik sin nie. Wanneer ons die bril van die Bybel opsit, dan kry ons perspektief en die wêreld om ons word herkenbaar. Ons herken die wêreld as skepping van God. Hy versorg en beheer sy skepping. Daarom kan ons reeds in hierdie lewe bly wees en ons verheug, selfs al sou daar ook baie slegte dinge in hierdie wêreld rondom ons of selfs met ons gebeur. Ons is reeds in hierdie lewe geseënd. Maar daar is ook 'n nog nie in die woord geseënd opgeneem. Die beste lê nog voor. Daar is sommige mense wat verheerlik of verkeerdelik net vir hierdie lewe leef. In die tyd van Jesus was daar ook 'n filosofiese stroming wat geredeneer het dat ons alles uit hierdie lewe moet uithaal. Hulle slagspreuk was: laat ons eet, drink en vrolik wees, want môre sterf ons. Baie mense leef vandag ook so. Hulle het geen verwagting oor die lewe en na die dood nie. Hulle probeer soveel moontlik plesier uit hierdie lewe put en dink nie aan die toekoms nie. So 'n lewenshouding is baie tragies. Ten spyte daarvan dat mense die lewe vir hulle self so lekker moontlik wil maak, is daar tog nog baie hartseer en onreg wat plaasvind. Die Bybel leer ons dat die volle saligheid nog kom. Alle onreg sal dan uitgewis wees. Ons sal dan geen pyn of trane meer ken nie. Die woord geseënd hou ook hierdie toekomsverwagting vir ons in. Wanneer ons nagmaal gebruik, word ons herinner hoe ons reeds in hierdie lewe geseënd is, maar ook dat die beste na hierdie lewe nog op pad is. Direk na die genade toesegging volg die appel. Is die wat honger en dors na wat reg is. Dit is ook evangelie. Die evangelie leer ons dat diegene wat die genade van die koninkryk van God ontvang, ook soos burgers van die koninkryk moet lewe. Ons moet honger en dors na wat reg is. 'n Direkte vertaling van die appel is die wat honger en dors na geregtigheid. Die woord geregtigheid word in die Bybel met die verskillende betekenisse gebruik. Paulus gebruik dit veral as 'n juridiese begrip om 'n gelowige se toestand voor God te beskryf.
Paulus beklemtoon dat die gelowige op grond van die verdienste van Jesus Christus voor God regverdig gereken word. Paulus gebruik die woord geregtigheid, dis hoofsaaklik in die sin van 'n geskenk van God. Matteus gebruik die woord eerder as 'n etiese begrip om die regte optrede van 'n gelowige teenoor God en sy medemens te beskryf. Geregtigheid is 'n besondere belangrike woord in die Matteus Evangelie en veral in die bergrede, en daarmee die regte optrede van gelowiges te beskryf. Sommige verklaarders interpreteer die woord wat honger en dors na geregtigheid op 'n sosio-ekonomiese manier. Volgens hulle verwys die vers na mense wat onderdruk en uitgebuit word. Dit impliseer dan dat hierdie woorde eintlik 'n gebed is, dat God sal ingryp om sy onderdrukte mense van uitbuiting te bevry. So 'n verklaring stem egter nie ooreen met die betekenis waarmee Matteus elders in sy evangelie die woord geregtigheid gebruik nie. Boonop is dit uit lyn met die feit dat hierdie frase deel vorm van 'n reeks appelle in die saligspreuke waarmee die regte optrede van die gelowiges beskryf word. Honger en dors dui op die mees basiese behoefte van 'n mens. Iemand wat honger en dors is, sal alles in sy vermoë doen om hierdie behoefte te bevredig. Diegene wat honger en dors na geregtigheid, is daarom diegene wat ernstig daarna streef om te leef soos God dit van hulle verwag. Diegene wat honger en dors na wat reg is dieselfde mense wat hulle allereers beywer vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dit is opvallend dat Matteus voorheen in sy evangelie die woord geregtigheid ook vir die optrede van Jesus gebruik. Jesus het aangedring daarop dat Johannes hom moes doop, omdat hy en Johannes op so 'n manier aan die wil van God moes voldoen, soos ons dit lees in Matteus 3 vers 15. Jesus word die toonbeeld van iemand wat in alle omstandighede die wil van God doen. As 'n mens na al die appelle in die 9 saligspreuke kyk, merk jy op dat hulle almal 'n soort optrede beskryf van wat die Here Jesus volmaak kom doen het. Hy was volmaak honger en dors na wat reg is. So was hy ook bereid om homself diep te verneder, deur arm voor God te wees. Hy het getreur, deurdat hy ons sondes op hom geneem het. Hy was volmaak sagmoedig. Hy het ware barmhartigheid kom toon. Hy was absoluut rein van hart. Hy het ware vrede kom bewerk. Hy is verskriklik vervolg, omdat hy gedoen het wat reg is. En hom het die mense beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van hom gesê. Deurdat die Here Jesus so opgetree het hy 'n nuwe gemeenskap tot stand gebring, naamlik burgers van die koninkryk van die hemel. Jesus noem hierdie gemeenskap die kerk. Dit is 'n besondere seën om lid van die kerk te wees. Die Here nooi sy geseënde kerk. Dit is die mense wat hulle sonde besef en die opregte begeerte het om volgens al die gebooie van God te lewe na die nagmaal. Hulle is mense wat voortdurend honger en dors na geregtigheid. Na die appel volg die heerlike belofte. Hulle sal versadig word. Dit is belangrik om daarop te let dat hierdie saligspreuk nie gerig word tot die mense wat reken dat hulle reeds regverdig is nie. Inteendeel, dit gaan om mense wat voortdurend hongerig en dorstig is om reg te lewe. Lukas 18 vers 9 tot 14 beskryf die gelykenis wat Jesus vertel van die fariseer en tollenaar.
Volgens hierdie gelykenis het die fariseer hom beroem op sy eie verdienste en homself verkeerdelik regverdig beskou. Teenoor hom het die tollenaar sy tekortkominge besef en gesmeek dat God hom as sondaar genadig moet wees. Van die tollenaar word vertel dat hy regverdig huis toe teruggekeer het. Diegene wat bly honger en dors na wat reg is geseënd. Nie diegene wat hoogmoedig reken dat hulle reeds regverdig is nie. Die nagmaal is bedoel vir mense wat soos die tollenaar hulle eie sonde besef en daarom voortdurend hongerig en dorstig daarna streef om volgens die wil van God te lewe. Met die nagmaal wil die Here ons honger bevredig en ons dors les. Die brood en die wyn is simbolies van die liggaam en bloed van ons Here Jesus Christus. Met ons eie kragte is ons nie in staat om volgens die wil van God te lewe nie. Maar wanneer ons gelowig met honger en dors harte die tekens van die brood en wyn eet en drink, werk God deur sy Gees in ons. Telkens wanneer ons met 'n opregte gesindheid die nagmaal gebruik, versterk die Heilige Gees ons om die wil van God te gehoorsaam. Anders as wat die fariseer in die gelykenis gedink het, kom ons in hierdie lewe helaas nooit so ver om God se gebod volledig te gehoorsaam nie. Ons sien egter uit na die volmaakte heerlikheid. Daar sal ons aansit by die feesmaal van die Lam. Dan sal ons honger en dors volledig gestil word. Geen onreg sal daar meer wees nie. Ons sal volmaak doen wat reg is voor God. Die Here nooi diegene wat die opregte begeerte het om volgens sy gebooie te lewe na die nagmaal. Ons is besonder geseënd dat ons nagmaal mag gebruik. Ons moet dit met die geregte gesindheid doen, soos mense wat voortdurend honger en dors om volgens die wil van God te lewe. As dit ons gesindheid is, ontvang ons die heerlike belofte dat hy ons reeds in hierdie lewe sal versadig en verkoop, terwyl ons die vooruitsig het om in die volkome heerlikheid volledig versadig te word. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir u woord wat tot ons spreek en ons rig. Dankie dat ons geseënd is in hierdie lewe, maar ook in die lewe wat ons verwag. Hemelse Vader, rig ons gedagtes tot selfondersoek, ook in hierdie week. Dat ons opnuut tot die besef sal kom dat ons redding nie in onsself lê nie, dat dit slegs deur die soenverdienste van Jesus Christus ons deel maak. Hemelse Vader, ons as geseëndes is honger en dors na u geregtigheid. As geseëndes wil ons elke dag ook bly wees en ons verheug in u geregtigheid. Ons sien met verlange uit na daardie dag, wanneer daar volledig 'n einde sal kom aan alle onreg, waar almal hulle volkome aan u wil sal onderwerp. Ons dank u dat ons so oorvloedig geseën word. Amen. Daar is nou geleentheid om ons dankoffers te gee en elkeen sal ons daarin tot hulp wees. Ons slotsang is Psalm 23, daarvan vers 1 en 3. Kom ons staan en ons sing ons hartlik saam. Amen.
Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elkeen wees. Amen.